Goeiedag, baie welkom by hierdie oordenking. Hierdie week leer ons meer van die Heilige Gees, sy persoon, sy teenwoordigheid, sy karaktereienskappe in ons lewe. Vandag fokus ons op die Heilige Gees as die lewegewer. Wat beteken dit om te lewe in die Gees? Paulus praat hiervan in Galasiërs 5 en ek nooi hom saam met my te lees. Maar ek sê, wandel deur die Gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Want die vlees begeer teen die Gees en die Gees teen die vlees. En hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. En die werke van die vlees is openbaar en is naamlik overspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgodery, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, brassery en dergelike dinge, waarvan ek julle vooraf sê, soos ek al vroeër gesê het, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Teen sulke dinge is die wet nie. Maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. As ons deur die Gees lewe, laat ons ook deur die Gees wandel. Laat ons nie word soekers van ydele eer wat mekaar uittart en mekaar benei nie. Min uitdrukking som op wat van ons as Christene gevra word soos die uitdrukking lewe in die Gees. Hierdie frase word dikwels gebruik op 'n manier wat vroom is of dalk bietjie teologies te abstrakt vir gewone mense om vir gewone mense betekenis te hê. Dit kan wel die Christelike lewe opsom, maar dit kan ook 'n baie vage uitdrukking vir ons wees. So wat beteken dit om in die Gees te lewe? Nou Paulus in sy poging om dit te spesifiseer is alles behalwe vroom of teologies abstrakt. Hy praat baie duidelik daaroor. Oor wat dit beteken. En hy begin deur 'n sekere via negativa, 'n weg van negativiteit of die slegte deel, die minder goeie deel. En hy sê vir ons dat as daar in ons lewens onheilige gedrag, onreinheid, afgodery, towery, verhandigheid, jaloesie, selfsugtige wedywering, afguns, dronkenskap en dies meer is, dan leef ons nie in die Gees nie. Ons leef in die Gees, wanneer daar in ons lewens liefde, vreugde, vrede, geduld, goedheid, vriendelikheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing is. Hier is 'n baie groot insig, want as ons Paulus se woorde ernstig opneem, dan leer ons dat wanneer die vrugte van die Gees afwesig is, ongeag hoe geestelik selfversekerd ek mag voel of hoe reg my saak mag lyk, as die vrug nie daar is nie, is die Gees ook nie daar nie. Die Heilige Gees is slegs teenwoordig wanneer die vrug van die Gees teenwoordig is. Nou die Heilige Gees word klassiek gedefinieer in teologie as die liefde tussen die God, die Vader en Christus, die Seun. En dis deur hierdie konsep, deur op dit te mediteer, dat ons dalk tot 'n mate van begrip kan kom van wat dit beteken om in die Gees te lewe. En ek wil dit probeer uitbrei deur 'n prentjie te bring in jou verbeelding. 'N beeld van 'n romantiese liefde tussen twee mense wat sy hoogtepunt bereik. Stel jou voor, 'n man, 'n vrou, hulle is diep, passievol, heeltemal verlief op mekaar. Wat sal 'n kenmerk van hierdie verhouding wees?
'n voortdurende gee en ontvang. En daai gee en ontvang lei tot 'n dieper verhouding en koneksie met 'n toenemende dankbaarheid wat hulle albei daagliks meer en meer sagmoedig maak, vreugdevol maak, vreedsaam maak, geduldig maak, selfbeheers laat voel. En sal wil uitreik en met ander mense deel dit wat hulle nou in hulle lewe ervaar. Hulle liefde vir mekaar sal 'n atmosfeer, 'n klimaat van liefde, vreugde, vrede, geduld, sagmoedigheid en selfbeheersing skep. En hierdie beweging van gee en ontvang en dankbaarheid sal tussen hulle sal 'n plek skep waar ander spontaan warmte sal kom soek in 'n wêreld wat min vrede, geduld, vreugde en dies meer bied. En so kan hierdie verhouding 'n prentjie wees van wat gebeur tussen die drie eenheid, die Vader, die Seun en hoe die Gees gegenereer word. Die Vader skep en gee voortdurend lewe. Die Seun ontvang die lewe van die Vader en gee dit vir hom terug in dankbaarheid, soos daai gee-ontvang aksie. Maar dan, soos wat dit waar is in alle verhoudings waarin 'n geskenk liefdevol ontvang word, maak dit vir die Vader net nog meer moontlik om meer vir die Seun te gee. En soos hierdie vloei van lewe, hierdie gee en ontvang aangaan, word dankbaarheid versterk en 'n energie, 'n gees, die Heilige Gees word geskep. En hierdie gees, aangesien dit deur dankbaarheid gegenereer word, is natuurlik 'n gees van liefde, vreugde, vrede, geduld, goedheid, lankmoedigheid, sagmoedigheid, geloof en selfbeheersing. Wanneer ons op hierdie beeld mediteer, dan begin ons in te duik in wat dit beteken om in die Gees te lewe en saam met die Lewegewer te leef. In jou een kant kom tyd vanoggend of vandag, nooi ek jou om te dink aan hierdie interaksie tussen die Vader en die Seun. Dalk in jou verbeelding te sien hoe die Vader vir die Seun gee, hy dit ontvang, teruggee vir die Vader uit dankbaarheid, die Vader oor vrygewiglik net aanhou gee, en hoe daardie dankbaarheid, die energie, die krag, die teenwoordigheid van die Heilige Gees genereer. Hy is ons lewegewer. En vra dan die Here om dit in jou eie lewe met hom te beleef. Ontvang, gee, wees dankbaar en lewe in die Gees. Kom ons bid saam. Here, ons vra vir die genade om te groei in ons kennis en ons vertroue en ons oorgawe en ons lewe saam met U, ons lewegewer. Amen.